Dis die 2 Junie, maandagoggend. En welkom by Koffie met Brood. Daar val hy. Ek het al reeds so klein bietjie begin drink. Want hier is net eenvoudig te veel nuus. Ek bedoel, ek het seker 2-3 keer so koffie met brood nodig om deur al hierdie nuus te gaan. En ek het selfs besluit om op die ander bladsy aan te gaan met die nuus, want hier is regtig waar baie nuusartikels om deur te werk. En as 'n klompie goed het ek sal vinnig deurwerk as ek hier klaar is. Maar ek kan nou vir julle sê, nee. Ek kan nou vir julle sê, dit is regtig waar 'n klompie goed. Teerie wat sê, Shalom vanoggend, kom ons kyk wie kom almal op, en dan gaan ek begin, want hier is baie. Ek het nou gedink, as ek nou Woensdag en Vrydag, as ek nou koffie met brood doen, dan sal daar nou nie so baie nuusartikels wees nie, maar ek sê vir jou, hier is baie nuusartikels. Maar nie, goeiemôre. Hier is baie. So, ons gee so 2-3 sekondes, 4 sekondes vir mense om op te kom. En dan gaan ek met koffie met brood begin. Ek het 'n klomp goed om hier so deur te werk. Seker goed kan ek kombineer, jy weet. Soos wat ek gesels, kan ek seker goed in my kop kombineer. Maar ander goed sal ek nie kan nie, maar hier is net eenvoudig baie goed. En ek sal seker van die goed net vergeet om dit te noem. Maar hier is net te veel. Gelukkig merk ek merk die goed per lande. Jy weet wat gebeur in die land. Wat gebeur in hierdie land, wat gebeur in die ander land. En dan kan 'n ou dit kan dit so verkondig, jy weet nie so verkondig. So kom ons begin maar. Begin nou weer al hoe donkerder word, né? Ou dink jy staan op in die lig, dan staan jy al klaar weer op in die donker. Nie heeltemal nie, maar hulle sê blykbaar dat 'n ou moet vroeër gaan slaap en vroeër opstaan. Ek is een van die ouens wat gaan later lê. Ek gaan lê so na 10, 10:30 se kante. En dan staan ek eers so 7 uur. Partykeer 7:30, 7 uur. Partykeer 7:30. As ek nie kan opkom nie. Dan maar hulle sê ou moet gaan vroeër slaap en dan staan jy vroeër op. Ek dink ek moet dit maar in hierdie wintermaande begin beoefen. So 9 uur gaan slaap en kyk of ek kan 6 uur op. En dan 8:30 gaan slaap en kyk of ek so 5:30 kan op. Maar ons kyk maar. Ek moet eers van hierdie hoes ontslaa raak. Hulle sê dit is mos nou maar weer die COVID ding wat sy kop uitsteek. En ons hoes nou as gevolg van dit, jy weet, jy is nie siek nie, maar daar's elemente van COVID wat oorbly. In elk geval, kom ons kyk 'n bietjie na algemene nuus maar in die wêreld. Ek het 'n video gesien van 'n hele dorp in Switserland wat se plek se naam Vallei. Hulle het die mense in die dorpie gewaarsku die 19de Mei al dat daar kom 'n gletser wat een van die gletsers gaan breek daarso. En dit is nie in die sneeutydperk nie. Gareth, goeiemôre. Dit is nie in die sneeutydperk nie, dit is nou in hulle somertydperk. En op die 28ste Mei toe kom daai gletser af, nou einde verlede week. En hy het 90% van die dorp verwoes. Al die mense is veilig. Net een persoon is vermis. Maar dit wys vir jou die krag van die natuur, né? Dit wys vir jou die krag van die natuur. Gerard sê hy dieselfde hoes of vir 3 weke. Anton, jy is stiller as 'n oorlogskip. Hoe gaan dit? Ja, ons kan net nie van hierdie kuggie. Jy weet as die aand se gaan slaap nie, dan hoes ek so 10 keer. Dan is die hoes verby vir die hele nag. Dan hier in die oggend, dan hoes ek weer so 2-3 keer. Dan hier deur die dag ewe skielik, dan sal ek net so ewe skielik net so 'n bietjie begin hoes en dan is die hoes eers verby. Maar dit wys jou die krag van die natuur, 'n hele gletser in sy kanonne. Ons hoor nou al weer van gerugte van aardbewings en vulkane wat besig is om uit te bars, die hele wêreld vol. Dis maar simptome van Romeine hoofstuk 8.
Julle geweet, dis simptome van Romeine hoofstuk 8, waar die hele wêreld, die Engels sê, the whole earth is groaning. Jy weet wanneer jy weet wat is groaning, julle weet wat is groaning, wat die duiwel is in Afrikaans. Maar dis nie mompel nie, dis meer soos 'n innerlike worsteling, 'n stryd. Dis wat besig is om in die aarde te gebeur. So ons sien dit uitspeel. Gerugte van oorlog en oorlog. Ons kyk nou wat in Rusland en Oekraïne gebeur nou al die afgelope, is dit al meer as 'n jaar al. Duitsland het nou Taurus missiele soontoe gestuur en hierdie Merz se kop hak uit hoor. Hy het troepe soontoe gestuur. Die Oekraïne het een of ander militêre lugmagbasis aangeval. Daar sê hy, dankie ou Elmo. Ou Elmo kom net op om vir my te sê die woord Korean. Maar in elk geval, hulle het nou hierdie militêre basisse aangeval. En Duitsland is nou absoluut die hellen vir nie Duitsland, die Rusland is nou absoluut die hellen. En hulle minister van buitelandse sake, Lavrov, het gesê Duitsland is besig om af te gly Thijs, goeiemôre, shalom. Yes, the soul of flesh, you're right, Gareth. Hy sê, Lavrov sê dat Duitsland is besig om ineen te stort. En ek kan met hom saamstem. Ek dink nie Rusland het al sy volle mag teen die Oekraïne gegooi nie. Ek dink hulle doen dit so bietjie, hou 'n bufferzone aan die gang, so aan. Is 'n tipe van 'n proxy war, jy weet. Tipe van wat ons in Angola gebeklei het. Hulle kom 'n bietjie nader, ons skiet hulle uitmekaar uit, hulle hardloop daai kant toe, bietjie. Maar nou het die Europese Unie gesê die missiele en die goed kan maar trek tot by Moskou. Kyk, Moskou is nie ver van die Oekraïne af nie. Ek gaan my kop op 'n blok sit, maar ek dink Rusland gaan sy volle mag teen die Oekraïne ingooi een van hierdie mooi dae. Dan gaan hy inkom en hy gaan so vinnig inkom dat die Europese Unie nie 'n katse kans gaan hê nie. En as Duitsland nie sy storie ken nie, daar's masjinerie wat beweeg in daai wêreld, soos wat Siener geprofeteer het. Daar's definitief masjinerie besig om te beweeg. Definitief. Maar die goeie ding van Duitsland is, as gevolg van al hierdie goed, het 'n saak wat hulle gehad het in die AfD-party, is uitgegooi. Hulle het maar so 'n geheime organisasie gehad wat die AfD geondersoek het vir ernstige verregse terroristiese aktiwiteite. Daai saak het nou platgeval en die elites is besig om te skarrel in Duitsland, want die AfD se populariteit is nou ewe skielik weer besig om verder te klim. En dit is vir ons goeie nuus. Wat vir ons slegte nuus is, as gevolg van hierdie Ramaphosa spektakel, is die Europese lugruim en die VSA se lugruim blykbaar binnekort vir Suid-Afrika verbode. Met ander woorde, Suid-Afrikaanse vliegtuie kan nie daar invlieg nie. Nie in die VSA nie en nog minder in die Europese Unie. En ons moet in Duitsland inkom. Ek weet nie hoe nie, ek weet nie wanneer nie. Vader weet. So ons doen maar wat ons kan in hierdie. Ons doen maar wat ons kan. Ek sal vir julle ander nuus net nou gee. As jy dit onthou, is net so flip en baie. Die VSA het ook visa beperkings op lande wat die VSA se spraakvryheid probeer ontneem. Met ander woorde, Europese lande wat sê Telegram moet uit en al hierdie goed moet uit, kan dalk bloedneus kry dat hulle nie meer kan Amerika toe gaan sonder streng ergere visa regulering nie. Dit kom. Ek was bly vir hierdie nuus gewees. Brittanje dagvaar vir Andrew en Tristan Tate. Ek weet nie of julle daai voorvalle ken nie, maar hulle is gedagvaar vir 21 gevalle van ryp, mensehandel, slawerny, prostitusie. So hierdie ouens is nou heavy gedagvaar. Hulle is Britte. So hulle gaan aan die pen ry, daai flippend siek goed. So daai was goeie nuus gewees. Duitsland moet regtig waar sy storie agter mekaar kry. Hy wil nou hê dat nog 7 brigades
opgerig moet word vir NATO. NATO soek nog 7 brigades van Duitse soldate, met ander woorde 40.000 troepe. Ek dink nie die Duitse mense gaan vir daai ene val nie, maar hulle probeer. Hulle wil dit nou doen. Nee? Boonbehalwe dit, is studies besig om te toon dat meer as 1 miljoen moslims in Duitsland is radikaal. Ek kon dit vir hulle gesê het sonder 'n studie. Sonder 'n studie kon ek vir hulle gesê het van die radikale denke, teologie van moslims. Ek kon vir hulle gesê het sonder 'n studie. Daai ons se koppe hak uit hoor. Hulle glo hulle gaan paradys toe waar hulle net gaan virgins kry vir die res vir die ewigheid. Hulle is totaal en al siek. Hermanus, hoe gaan dit? Goeiemôre. Hulle is totaal en al siek, man. In elk geval, in ander nuus, hier is baie nuus. Spanje, Ierland, Slovenië en Noorwe staan saam. Hulle het een of ander dokument opgetrek waar hulle die Palestina se lidmaatskap na die VN goedkeur. Ek dink nie ons het die einde van hierdie Gaza storie. Daai Greta Thunberg, whatever daai dom meisiekind se naam is, daai dom Duits, sy's 'n dom Duitse meisiekind. Sy's totaal en al, sy sien dit kom en nie, sy's onnosel. En sy's nou op 'n skip Gaza toe, waar sy nou gaan beklei vir menseregte. En vir Israel gaan beskuldig vir volksmoord. Sy's nou op pad Gaza toe. Sy moet baie versigtig wees. Ek sal my nie verbaas as sy uitgehaal word nie. Ek dink die Israeliese Mossad se intelligensiediens gaan vir haar kelder. Sy gaan net ewe skielik in 'n IFD of 'n personal PM of wat ook al. Sy gaan per ongeluk een aftrap. Ek sê nou vir julle. Dan gaan sy groet. Kom ons kyk wat gebeur. In Parys, Frankryk, is daar nou weer oproere deur hierdie moslim barbare en ander wat by hulle ingeval het. Verskriklike oproere in Parys, verbaas my nie. 2 is dood en 1 polisieman is in 'n koma in Parys. JFK in die VSA het Moderna se $700 miljoen volgriep-enstof kontrak gekanselleer. Kom ek sê dit weer. JFK het Moderna se 700 miljoen, dit is seker 7 biljoen as ek my syfers reg het, se volgriep-enstof kontrak gekanselleer. Dit was ek vir dankbaar. Ek's dankbaar vir daai ene. En dan, hierdie was vir my ook baie goeie nuus gewees. Ken julle vir Judge Jeanine? Judge Jeanine is op Fox News. Sy is 'n skerp regter. Sy is absoluut skerp. So sy was op Fox News, wat noem hulle dit, nie net 'n presenter nie, maar ook 'n contributor, was sy op Fox News gewees. En Pam Bondi, het voor Donald Trump, het sy vir Judge Jeanine ingesweer as die interim VSA advokaat vir die staat van Kolumbie. Nogal vir die staat van Kolumbie. Sy is ingesweer. Daai vroumens is soos 'n stuk dinamiet wat net wag om af te gaan. Ons kort 'n klompie van hulle in Suid-Afrika. Sy is soos 'n stuk dinamiet wat net wil afgaan. En sy is nou aangestel, ingesweer. Daar gaan nou groot marakas. Ek wil graag Kolumbie dop hou en kyk wat daar gaan gebeur. Nee. Wat sê jy, Pierie? Daar ou Pierie sê hy is mal oor haar. Ja, sy is nou ingesweer. So daar's nou 'n goeie ding. Aan die ander kant van die draad is Musk se job in die Withuis is nou eers verby. Sy job is nou eers klaar daarso en Donald Trump het vir hom baie dankie gesê en so en so voort. Weet julle dat nie net Starlink nie, maar met al hierdie satelliete wat hulle in die lug ruim het op hierdie stadium. Met al die satelliete wat hulle in die lug ruim het, hulle kan elke vierkante sentimeter van jou grond, van waar jy loop, maak nie saak waar jy is nie, kan hulle nou dophou. En as jy nog jou hare nog verder wil laat reis, al hoe meer studies kom uit dat ons atmosfeer, al die leuns wat hulle vertel het van ons atmosfeer, dat ons atmosfeer gaan eintlik tot verby die maan.
Ek weet nie of ek daai ene moet glo nie. Ek vat daai ene met 'n knippie sout. Maar wat is die kanse? Wat is die kanse dat hierdie elite goed vir soveel honderde jare, nee, as ek sê honderde jare, vanaf die tegnologiese era, nee, en vanaf dis nie die tegnologiese, wat was die era genoem, die industriële revolusie. Vanaf die industriële revolusie is hierdie ouens besig om te probeer om geheimenisse van die eerste wêreld en die ware wêreld vir ons weg te steek. Maar maak nie saak hoe anders ons wêreld is nie. Dit maak nie saak of ons op 'n massiewe plat aarde bly nie, of 'n massiewe aardbol bly, wat hulle nie die hele prentjie vir ons wys nie, maar dat hulle al so diep is met hulle gekonkel. Dit maak nie saak nie. Die een ding wat paal bo water staan, nee. Die een ding wat paal bo water staan, is die feit dat die Christus vir ons kom sterf het op die kruis. En vir ons die ewige lewe gegee het. En hoe weet ons dit? Ons weet dit deur die Heilige Gees. Jy kan dit nie net weet deur die Bybel nie. Die Heilige Gees moet in jou getuig dat dit die waarheid is. So dit maak nie saak hoe die aarde lyk nie. Dit maak nie saak al die geheimenisse wat ons nog gaan oopvlek nie. Want wragtig, wanneer Suid-Afrika kom by die federale alliansie, wanneer ons dit vorm uiteindelik, nee, sê ek nou vir julle, gaan ons in so 'n sterk posisie wees om hierdie geheimenisse oop te vlek en dit vir die wêreld te ontbloot, net so voor hulle te gooi, een na die ander, en hulle kan wakker maak. Dieselfde ding wat in Suid-Afrika se klaskamers gebeur, van 30% slaagsyfers en sulke gemors, is eintlik aan die gebeur in Amerika. Een van die skoolonderwyseresse daarso het bedank, en sy het op nasionale media gegaan en gesê dat die kinders kan nie behoorlik spel nie, hulle kan nie behoorlik praat nie, hulle kan nie behoorlik lees nie, hulle kan niks behoorlik, hulle kan nie kritiese ontleding doen nie, en sy sê sy vrees vir haar en haar familie se lewe as gevolg van die ongeletterdheid van die average Amerikaner. Dit gebeur. Hulle het probeer om die bevolking onnosel te maak en onnosel te hou. Maar dank God vir sy Heilige Gees dat ons kan wakker wees, né? Ons kan wakker wees. Prys die Here, man. In elk geval. Bietjie slegte nuus was in Brittanje is Prinses Diana se familiehuis het afgebrand. Daar waar sy begrawe is. So dis 'n tragedie. Hulle gaan seker daai landgoed weer opbou. Maar dis 'n tragedie. Dit het afgebrand daarso. So is dit nie interessant nie dat wanneer 'n mens dink aan Prinses Diana, ou tieners, wat sê jy? Wanneer ons wanneer ons dink aan Prinses Diana, dan dink jy moet 'n sekere tikkie heimwee, is dit nie? Ek dink dit is vir almal so. Dis vir almal so. Ek glo sy was een van die eerste elite mense wat vermoor was. Van die wat ons weet. Ek glo dit, man. Goeiemôre Estel, en ek ken nie daardie profielfoto nie. Die man met die hoed. Maar in elk geval, goeiemôre. Ja, die ou dink aan hierdie goed, nee. Dit is amazing. Goeie nuus natuurlik in Amerika weer eens. Die FBI heropen die kokaine saak, die kokaine wat in die Withuis gevind is van ou Hunter Biden se stories. Die FBI, en ek neem aan dit was Kash Patel wat dit gereël het hierdie saak nou weer geheropen. Very good, né? Hierdie interessante brokkie nuus het ek neergeskrywe. Dubai. Jy kan nou in Dubai, en my kinders is in Al Ain, daarna by Abu Dhabi, 5 jaar kontrak daarso. Maar in Dubai kan jy nou met jou gesig koop en verkoop. Jy gaan na die kassiere toe, hulle kyk na jou gesig en dan sê hulle approved vir die betaling, net soos met jou kaart. Iemand moet eendag vir my
die ekonomie verduidelik op 'n manier wat ek dit kan verstaan. Ek verstaan baie van die ekonomie, maar ek kan nie verstaan as ek nie waarde het in my gatsak nie. Nee. En ek weet ons papier, ons rand en daai goed, se waarde is regtig sleg. Maar waar het ek nou net 'n stukkie papier? Kom ons sê hierdie is nou 'n R100 noot. Ek kan nie sien dat daai stukkie R100 noot papier, ek het lanklaas 'n R100 noot in my sak gehad, maar dat daai stukkie papier die waarde het van die R100 noot. Dit is vir my asof die waarde van die mens totaal en al afgebreek word. En as jy net kan smile vir die kamera en jou rekening word betaal, wat se waarde is dit? Waarvoor werk jy? Vir een of ander idioot om te sit by die FNB met 'n groen knoppie en delete druk en jou geld is weg. Ek kon nie eens behoorlik op my rekening kyk hierdie naweek nie, wat daar aangaan nie. En ek weet nie of julle agtergekom het nie, Vodacom het ook hierdie afgelope tyd in en uitgeval. Dit is wat gebeur. Dis wat gebeur. Ons is nou al in dag 5 met geen water hierso in Pretoria nie. Daar is sekere gedeeltes, gister in die kerk, daar het selfs die pastoor het in 'n emmer gewas. Dit was vir my lagwekkend, maar in elk geval. Dis nou al die 5de dag wat ons nie water het nie, en blykbaar gaan ons hier in Pretoria, hierdie gedeeltes van Pretoria, tussen, ons gaan eers water terugkry by Woensdag, Vrydag. Nee, daar sê Jenny. Elmo sê, dit is maklik om alles om die middelklas te verarm, en steeds te laat dink hulle het iets. Dit is so, nee. Weet jy stap in by 'n mall, jy sien al hierdie mooi nuwe klere en goed. Ek hou nogals van Mr. Price se klere, ek kan dit net nie meer bekostig nie, maar ek hou van Mr. Price se goed. Partykeer is daar goed wat uitkom wat mooi is. En nou stap ek en nou sien ek hierdie nuwe T-hemde en goed, en dan dink ek aan die goed in my kas. En dan dink jy, ja, weet jy wat, nee, ek kan dit nou bekostig nie, miskien volgende keer. En dan gaan jy, en nou loop jy rond, jy's moeg geloop, jy het nou seker goed gaan betaal, wat ook al, nou gaan jy gou na 'n koffieshop toe. Nou gaan sit jy, dis nou net om in te val hierso by wat ou Elmo nou gesê het. Nou gaan sit jy by die koffieshop en jy drink 'n koffietjie. Dit kos jou so tussen, afhangende waar jy drink, tussen 36 tot 42 rand vir 'n latte. Ek drink latte met 'n bietjie heuning in. Dis wat jou kos. Nou geniet jy daai koffietjie, want jy maak nie dieselfde ding by die huis nie, want flip en heuning is te duur om te hê in jou kas. Alright? Nou geniet jy die koffietjie en jy stap daar uit. En soos Elmo daar sê, jy dink jy het iets goeds gedoen of iets ge-achieve of wat ook al. En jy voel nie so bad nie. Nie dat ek sê dat materialisme vir ons moet laat goed voel nie. Maar dit is die denkwyse wat hulle op ons implant, dat ons gaan arm word, niks besit nie en goed voel daaroor. Dis wat Soros mos gesê het, en Schwab. You will have nothing and you will still be thankful. Bliksems, sorry vir die woord vanoggend, maar dis hoe ek voel. Dis hoe ek voel. Ek het vir julle vertel van daai ding wat plat geval het. Interessant, die president van Uganda, hulle het mos 'n wet uitgebring teen homoseksualiteit in die land. Nadat hulle die wet uitgebring het teen homoseksualiteit, het die Wêreldbank sy lenings en goed van Uganda onttrek. So Uganda kan nie, ou Jan, goeiemôre, Uganda kan nie meer geld leen by die Wêreldbank nie. Maar nadat hulle die geld onttrek het, het in 'n paar maande, net in 'n paar maande, het die ekonomie van Uganda gegroei met 6%. Wat sê dit vir jou? Wat sê dit vir jou? As jy nie die Wêreldflip en bank of enigiets te betaal nie, kan jy geld maak. Die Wêreldbank is net nog 'n arm van die elite. Die IMF, Internasionale Monetaire Fonds, dis net nog 'n been van die elite om 'n land te verarm. Dis al wat dit is. Ek het nou nie tyd, ek moes eintlik nog tyd gevat het om hierdie woord
in Afrikaans te kry. 'n toxicologist. Iemand soek dit gou vir my op daar asseblief. 'n toxicologist. 'n Wêreldgesondheidsorganisasie toxicologist het nou uitgekom, hy het bedank by die Wêreldgesondheidsorganisasie, een of ander wit dokter, en hy, nee, is nie 'n wit dokter nie, is 'n Indiese dokter, ek dink is 'n Indiese dokter. Hy het bedank en hy het gesê dat die N-stowwe of die gifstowwe is 'n totaal en al 'n scam. Totaal en al 'n scam. En Argentinië het uit die Wêreldgesondheidsorganisasie onttrek. Totaal en al onttrek. Hulle het gesê, hy het genoeg gehad van hierdie bollie en hy's uit dit uit. My koffie raak koud. Ek drink vanoggend uit 'n glasbeker uit, want meeste van die koppies is vuil. Ek kort water, ek moet gaan ry vir water, maar ek moet eers vandag Parys toe ry. Ek weet nie, hulle moet nog vir my laat weet of het, Henry, hulle moet nog vir my sê of ek nog moet kom, maar wat is die storie daar? In elk geval. Ja, so hierdie oud nou uitgekom, vletjieblaser en gesê, gee Elmo vir my, Elmo is skerp vanoggend, toxikoloog, geen wonder ek kon dit nie kry nie, want die woord is amper dieselfde. Toxikoloog, wat die vletjie geblaas het en gesê het, die gifstowwe is 'n scam. Die FDA probeer nou weer 'n nuwe updated COVID, Rudy goeiemôre, 'n nuwe updated COVID flippin gifstof op die mark sit. Die N-stowwe mark, die gifstowwe mark het basies platgeval. Dit is net wanneer 'n regering vir jou kan dwing om die goeders te vat, of wanneer jy stupid genoeg is om jouself te laat gaan inspuit, né? Waar het ek hy berig gesit? Hierso, op die ander bladsy. Ja, mense, hier's baie nuus. Ek net gou hierso kyk, waar is daai berig? Dr. Thorpe in die VSA, ek hou nou die boek gou so, het voor die Kongres nou verlede week getuig dat hulle het geweet dat die gifstowwe is gevaarlik vir verwagtende vroumense. Hoeveel kinders het gesterf wat in hierdie wêreld kon gewees het? Hoeveel mense is nou dood van hierdie goed? En hulle sê daar is nou 'n absolute onaanvaarbare spike in onverklaarbare, waar is dit? Onverklaarbare klomp hartaanvalle in Amerika. Dis onverklaarbaar, Rudy, Hermanus, Mani, dis onverklaarbare hartaanvalle. Nee, ons kan dit verklaar. Ons weet wat dit is. Dis as gevolg van julle gifstowwe, julle COVID scam, dis hoekom julle hartaanvalle kry. Wat was die berig in Australië? Hierso is dit voor my. Ek het dit hierso, my Telegram groepe is oop hierso voor my, want daar's net te veel nuus vanoggend. Ek gaan vir julle gou in Engels lees. Australia records the highest rates of aggressive cancer in the world. And they say, we don't know why. Ons weet hoekom. Die elite is besig om 10 miljoene mense te vermoord. Dis wat dit is. Ons gaan eendag 'n span op, ek beloof vir julle. Ons gaan 'n taakspan oprig wat die hele COVID-pandemie gaan ondersoek. En al die rolspelers wat die mensdom vermoor het, gaan ons lys. En ons gaan dit daar buite sit met al hulle kriminele oortredinge, gaan ons daar buite sit, soos 'n rooi lys, Ons gaan dit vir die wêreld publiseer, en ons gaan vir hulle kans gee om hierdie mense te vervolg. En indien hulle dit nie doen nie, sal ons 'n wêreldhof in Suid-Afrika oprig, onder die gemeenewet, en hierdie ouens dagvaar, en 'n doodsvonnis op hulle sit. Ek sê nou vir julle, dit is wat ons gaan doen. Dit is wat ons gaan doen. En ek gaan nie soos 'n diktator wees in hierdie geval nie, maar ek sê wat die Raad van 40 sal moet flippend mooi verduidelik, hoekom ons dit nie gaan doen nie. En die kans is goed dat ek al die koningse adviseurs aan my kant sal hê. Maar in elk geval, Pieter Hegseth, die minister van verdediging van Amerika, net om dit as 'n term te gebruik, sê China is, hulle sê in Engels, a near and present danger, julle ken dit, or imminent threat. Dit is
nabye dreigement. Hy sê hulle moenie vir China onderskat nie. China kan probeer om die wêreld te domineer deur absolute mag en kernwapens. Verbaas my nie, maar daar's maniere om hulle uit te hou. Goed, kom ons kyk 'n bietjie na, dis nou 8:00. Kom ons kyk 'n bietjie na Suid-Afrikaanse nuus. Daar's blykbaar borde wat opgaan van die ANC in Zimbabwe. Wat sê kill the whites in South Africa. Blacks can do anything. Dink julle nie dis tyd vir ons boere om wakker te word nie? Of was net die paartjies wat op koffie met brood is wakker? Dink julle nie dis tyd vir ons om wakker te word nie? Kyk al hierdie opslae wat hierdie Ramaplakker Padda en Trompie nou gemaak het in die wêreld. Kyk na Malema wat vir Trump sê hy moet in sy my ingaan. As Trump sy geheime diens aanstel, haal hulle vir Malema uit. Hulle kan hom uithaal, so gou soos nou. Nee, hulle kan hom uithaal. Wat sal gebeur as ons hom uithaal? Die EFF sal platval. Al wat jy doen is jy kap die kop van die slang af. Dis al wat jy moet doen. Kap die kop van die slang af, dan vrek die lyf. Want hulle weet nie wat om te doen dan. Is ons al naby daai tyd? Inteendeel, ek dink al, persoonlik dink ek ons is al verby daai tyd. Dan, op een of ander manier moet ons boere 'n boodskap in hierdie wêreld instuur dat ons het nou genoeg gehad. Ek wens net ek het die vermoë gehad om dit te kon doen, in elk geval. Kyk hierso, in Nederland sê die parlement dat die moord op wit mense in Suid-Afrika moet stop. Ag, shame. Ja, julle kan vir ons sê die moord op wit mense in Suid-Afrika moet stop. Ja, dis great. Dit is net vir ons nog 'n stem in die wêreld wat sê dat hierdie goed moet nou klaar kry en end kry, maar dit gebeur nie so nie. Jy sien die Europeër verstaan nie die mentaliteit van Afrika nie. Hy verstaan nie. Verarm hom. Sê vir hom is ander mense se skuld en dan môre jou. Dis wat gebeur. Eers verarm jy hom, dan sê hy dis die wit mense se skuld. Dan maak jy jou dood. Dan steel hy, moor, breek af, plunder, gaan te kere. Dis wat gebeur. Dis die mentaliteit. Jy sien nou, dink hulle, as hulle goed straatname verander en sulke goeders doen, dan is hulle nou hierdie blink flip en engeltjies. Hulle wil nou Lanseria, die lughawe Lanseria se naam wil hulle ook nou verander, na een of ander hotnot se naam toe. Ek het dit so neergeskrywe, want dit is belangrik. Suid-Afrikaanse Paaie Ongeluksfonds, Road Accident Fund, se CEO, Letsoala, is op verlof gesit as gevolg van korrupsie. Ek weet nie hoeveel geld het daar verdwyn nie, maar hy is op verlof as gevolg van korrupsie. Erger korrupsie. Dan wil ek hê julle moet hierdie asseblief vir my bevestig, die vriend julle wat kan. In Brits, blykbaar was daar nou weer 'n plaasaanval gewees en 'n egpaar is daar baie erg aangerand. In Brits. Ek het die berig op 2 verskillende plekke gesien, maar as julle iets weet daarvan, dan laat weet maar net vir my. Jack Miller, een van die ouens wat ek gaan sien het in 2017 Januarie. Hy het gepraat van die migreerde swartes wat in die Kaap is, wat deur die munisipaliteite in die goed skelmbehuising kry en al sulke goeders. En toe hy oor die goed praat, toe kom die DA sekuriteit en hulle verwyder hom. Die DA is deel van die ANC. As jy dit nou nog nie weet nie, is jy 'n spesiale tipe stupid. Die DA is 100% deel van die ANC. Die EFF het 'n militêre groep begin, dit is nou al 'n rukkie aan die gang. Hulle noem dit die DOR, die Defenders of the Revolution. En hulle wil hê hierdie ouens moet meer opleiding kry. Waar gaan hulle opleiding kry? Net in 1 plek of in 2 plekke. China en Rusland, of dalk in Iran. Dink julle boere, dink julle nie ons het 'n probleem nie?
Dink julle alles is oukei? Ek weet met die gereelde koffie met broodmense wat kyk, julle weet dis nie oukei nie. Julle weet die goed is nie oukei nie. Of wat sê ek, Pierie en Rudy? Julle weet die goed is nie oukei nie. Nee? Maar as ons nie die woord daar buite kry nie, dat ons 'n oplossing het, ons het 'n nie politiese oplossing vir al die gemors. As ons nie die woord daar buite kry nie, hoe gaan ons verandering bring? Hoe gaan ons verandering bring? Israel, ek het hierdie berig gemis, Netanyahu sê hulle die Hamas se een opperhoof het hulle gedood. Well, good on you. Good onion. Skoonmaakster. Good on you, man. Soos hulle sê in Australië, good on you. Good onion. Good on you. Ja. In elk geval. Ek net gou hierso blaai. Kyk wat ek nog hier aan die ander kant het. Want daai het ek vir julle gesê. Hierdie was interessant geweest. Het julle geweet? Ou koning Charles het vir die wêreld baie mooi laat verstaan hier oor die naweek dat Kanada is eintlik nie 'n soewereine land nie. Kanada was op proxy, op 'n akkoord gekoop van een of ander stam, en dit is veronderstel om terug te gaan na die stam toe na 100 jaar of 200 jaar of wat ook al. Is dit veronderstel om weer deel te word van hierdie stam se doen en late. So Kanada is eintlik nie 'n soewereine land nie, en Donald Trump het al die reg in die wêreld om Kanada die 51ste staat van Amerika te maak. Dit gaan nogal sports wees. En Kanada is eintlik deel van die Britse kolonie. So die Britte kan besluit wat met Kanada gebeur. Kanada is 'n siek land. Wie wil daai land hê as deel van enige flippending, man? Hulle het nou 'n nuwe program geloods daarso. Hulle noem dit MAID, M-A-I-D, MAID, nee. Dit is 'n program in Kanada om kinders wat tot op 'n sekere ouderdom wat hulle self kan besluit te neem. Onthou, hierdie is vir mental kinders, retarded kinders wat 'n bietjie kop verloor het, nee. Hierdie kopverlore kinders kan besluit met hierdie MAID-program of hulle wil selfmoord pleeg of nie. Kan julle dit glo? Of hulle wil selfmoord pleeg of nie? Dan 'n plakkertjie is veronderstel om vir ons te verduidelik hoekom ons militêre mag so in sy maien is. Weet julle dat ek eintlik gisterand, ek gaan nie meer afsluit, ek het eintlik gisterand gedroom van die Suid-Afrikaanse weermag. En hoe ons die ou manne moet kry. Ons moet julle ou manne kry wat al daar was. Jy kan nie afgetree wees nie, man. Ons moet jou kry vir 3 tot 6 maande om ons nuwe ouens op te lei. En jy word ordentlik betaal daarvoor ook. Jy weet, maak nie saak of jy nie meer kan hardloop nie of rond is nie, jy kan jou stem gebruik. Wat sê ek, Loftie? Loftie, jy is vroeg vir Woensdag nou, né? Maar ek het daaraan gedink. My kop gaan deur baie goed, jong. Partykeer dan kry ek nie genoeg slaap nie. Ek het nou agtergekom dat my regter oog begin 'n bietjie so elke nou en dan maak hy so. Hulle sê dis of te veel koffie, kafeïne, te min slaap en stres wat jou oog so begin maak. Hy maak nie nou so nie, maar hy het gister weer so gemaak vir so rukkie. Stres, kafeïne en min slaap. In elk geval, as julle maar weet wat in my kop aangaan, dan sal julle flippend verbaas wees. Ons is wat? Kom sê vir my, wie is ons, man? Julle weet mos in hierdie tyd, dan lof die wie is ons? Wie is ons? Wie is jy? Wie is jy? Is jy 'n vryburger? Ek is 'n vryburger. Ek is soewerein. Deur God geskape. Ek is nie onder 'n waterwet nie. Gemeene reg, common law, is my wet. God se wet in my lewe, plus die morele wet. Watter wette volg jy? Is jy 'n vryburger? Julle gesien wat hulle met Kleinfontein nou gedoen het. Hulle daai grondgebied het hulle
gaan herzoneer, né? Dat jy iets soos 100 en ek weet nie hoeveel rand per maand, R1000 per maand vir jou grond moet kan betaal nie. Hulle sal alles in hulle vermoë doen om hierdie kleervelletjie uit hierdie land uit te kry. Daar sê Oloftie, ons is vryburgers, Boeta. Ons is eers vryburgers, dan is ons boere. Die vet weet ek is 'n boer. My voorouers het dit bewys. Dan is jy 'n boere-Afrikaner, dit hang af as jy nie seker is watter kant van die draad jy is nie, dan is jy Afrikaner. En dan is jy 'n Engelsman, en 'n Fransman, en 'n Portugees, en so aan. Maar jy is 'n vryburger. Né? En saam met God maak eendrag mag, moet dit nooit vergeet nie. Skryf dit in jou huis iewers. Sit dit op jou laptop. Sit dit op jou voorkop as jy moet. Saam met God. Nie God van die wit leer nie. Nie hoe nie. Die Vader, Seun en Heilige Gees. Die krag van die Heilige Gees moet deel wees van jou teologie. As dit nie is nie, vergeet daarvan. Die krag van die Heilige Gees. Né? Saam met God is ons vry. Saam met God maak eendrag mag. Goed. Julle moet 'n fantastiese week verder hê. Ek het 'n paar dinge om te doen vanoggend en dan kyk ons maar wat gebeur, né? Alles wat mooi is.